Maar stel jouself voor, ek weet nie of jy al gedroom het nie. Ek seker jy het al gedroom. Maar stel jouself voor, jy het miskien hierdie filmster wat jy eendag sal wil ontmoet. Of miskien jou favorite sanger wat jy dink, "Jos man, ek sal hom eintlik like om as ek daai ou kan ontmoet, sal dit lekker is." Of was iemand wat jy graag wil ontmoet in hierdie wêreld waarin jy kan dink, die vieze wêreld, weet ons wil almal Jesus ontmoet, maar ek wil hom nie vandag sien nie. Jy weet, face to face nie. Eendag ons nog werk om te doen. maar as daar iemand is wat jy sal graag wil ontmoet, hoe sal jy voel as daai persoon vandag hier so instap en daai persoon, jy dink, wow, waar kom daai persoon vandag? Hulle vir ons kom kuier en daai persoon kom en vra jy om saam met hulle te gaan eet. Jy weet, hulle nooi jou uit. Sal dit nie vir jou lekker wees om saam met hulle te gaan nie? Ek dink soms aan hierdie storie, dis 'n true story, hoor. Omtrent so 2 jaar terug. Ek werk in 2 lande, in Zimbabwe en Duitsland. Ons gaan al so 10 jaar lank, gaan ek al na daai 2 lande toe. In elk geval, in Zimbabwe gaan ek so 2-3 keer 'n jaar, wat ons verhoudings gebou het met kerke en goed daarso in. En so 2 jaar terug, hier bel iemand uit Zimbabwe my, ek het hom al ontmoet, ek weet hy lei ook 'n redelike kerk daarso en 'n prominente persoon bel my, en hy sê vir my, Murdoch, hoe sal jy voel as ek vir jou 'n ete met die president kan reël in Zimbabwe en laat jy met hom en sy kabinet 'n woord kan share en vir hulle kan bid? Ek dacht toe, joh, regtig, dit sla my eintlik hier uit die bloute uit. Ek sê vir hom, ja, Jesus, ek meen verseker, ek meen ons as die Here deure oopmaak, wil ons gaan. Ons wil daai goeders doen en my broer is deel van 'n sendingstasie en nie lank voor dit nie was hulle by die president en ek het die foto's gesien, dacht ek, wag, miskien is hy oop vir hierdie goeders, jy weet. En ek sê toe verseker ja en ek is opgewonde. Ek dink, Jesus man, hierdie kan 'n great oomblik wees. Maar ek moet eerlik wees met julle, het nooit gebeur nie. Dit het nie gebeur nie. En dit is okay, dis fine. Want in hierdie wêreld gaan mense beloftes maak en goed gaan nie altyd gebeur nie. Mense gaan jou nooi en goed gaan nie altyd gebeur nie, maar ek wil vandag met jou praat oor, ek wil jou vat na 'n ander uitnodiging toe. Ek wil jou vat na 'n tafel toe. En hierdie tafel is spesiaal vir jou voorberei. En Jesus is die een wat jou vandag uitnooi. En Jesus is die een wat vandag vir jou sê, wil jy nie by my tafel kom sit nie, en ek gaan die tafel, ek hoop nie alles gaan die mekaar nie, ja, sê, ek gaan hierdie ding som hier agter sit. Wil jy nie vandag by my tafel kom sit nie? Jesus nooi jou uit, en ek wil vir jou in die woord wys, dat die Here het jou genuine uitgenooi. Dis nie net iets wat ek vir jou wil sê nie. In die woord is daar 'n bewys dat die Here nooi elkeen van julle uit om by sy tafel te kom sit. En ek wil vir jou lees daarso in Lukas 14 vers 16. Maar hy antwoord hom. Hulle het aan tafel gesit en iemand hom 'n vraag gevra en die Here antwoord hom en sê: 'n sekere man het 'n groot maaltyd gegee en baie mense uitgenooi. En op die uur van die maaltyd het hy sy diensknegt uitgestuur om vir die genooides te sê, kom, want alles is klaar gereed. Alles is gereed vir jou. En hulle het almal eenparig begin verontskuldig. Hulle het begin verskonings maak. Een ou het byvoorbeeld gesê, man, ek het 'n stuk grond gekoop en ek het nodig om daar te gaan werk. Ander een gesê, ek het nou net getrou, ek's nie getroud, ek kan nie kom nie. En so het almal verskonings gehad en niemand het gekom nie. En dis 'n prentjie van Jesus wat met sy volk loop. En hy het vir sy volk 'n tafel voorberei, maar sy volk het nie gekom nie. En toe gaan hy in Lukas 14 vers 21 en daardie diensknegt het gekom en die dinge aan sy heer vertel. En toe het die eienaar van die huis kwaad geword en vir sy diensknegt gesê, gaan gou uit in die strate en die gangetjies van die stad en bring die armes en die verminktes en die krepeles en die blindes hierin. En vers 23 sê, sodat my huis vol kan word. En toe gaan die Here uit en hy gaan haal vir my en jou, die heidene, wat nie deel was van die prentjie nie. En die Here gaan uit en toe ek en jy verlam was en ek en jy was verlore en ek en jy was eenkant en ons was daar op die strate, toe kom die Here en sê, maar gaan haal hulle.
En die Here nooi vir my en jou in sy huis in. In sy huis, mense, sy privaat woning. Hy nooi ons in sy huis waar hy iets vir jou voorberei het, waar hy vir jou sê, kom en sit aan die tafel, ek het vir jou iets voorberei. Efesiërs 2 vers 13 sê, maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Jesus. Kan jy sien, die Here het vir my en jou wat eens ver was, wat nie deel was van sy volk nie, wat daar in die straat, daar aan een kant was, het die Here genooi. En daai uitnodiging staan vandag nog, waar die Here vandag nog sê, wil jy nie inkom nie, in my huis, wil jy nie kom aansit nie, wil jy nie kom deel wees van die tafel nie, mense, en ek wil vir jou sê volgende, jy kom sit nie net aan die tafel om te kom eet nie, jy kom sit aan die tafel om te behoort, om deel te wees van. Want as jy by hierdie tafel kom sit, is daar sekere goed wat die Here vir jou voorberei het, sekere goed wat hy vir jou gee. Die Here kom en hy gee jou volle vergifnis. Die Here kom nie net en hy maak vir jou kos nie, maar die Here kom en hy bedien jou. En dis 'n plek waar hy jou kom restoreer. Dis 'n plek waar hy jou kom versterk. Dis 'n plek waar hy kom en herstel. Dis 'n plek waar hy kom en hy kom gee vir jou hoop. Dis 'n plek waar jy kom en jy raak deel van die bruid. Want hier is ook 'n tafel vir die kerk van God. Sien dit 'n prentjie van waar ek Sondag kom en ek kom saam met die bruid en ons sit aan tafel en ons kom en fees saam met Jesus. En hy kom en berei hierdie vir jou en my voor. En ek wil met jou vandag gesels oor wie kan na die tafel toe kom. Wie kom na die tafel toe? En die eerste een is as jy in 'n stryd is. As jy voel jy's in 'n stryd daar buite. Jy veg 'n geveg. Dis moeilik, die omstandighede is moeilik en dis asof goed teen jou kom en asof die een ding na die ander ding gebeur en ek wil vir jou sê, die Here nooi jou vanoggend uit. Wil jy nie by die tafel kom sit nie? En ek wil vir jou lees daarvan, iemand het ook vanoggend genoem, Psalm 23 vers 5. U berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teestanders. Kan jy sien, vriende, dis iets wat die Here doen. Hy berei die tafel. Jy kan dit nie doen nie. Die Here is die een wat aan die kruis gehang het, wat sy bloed geoffer het, wat sy liggaam gegee het. Die Here is die een wat die tafel voorberei vir jou. En hy doen dit voor jou aangesig, dat jy kan bewus wees daarvan, dat jy kan sien, dis daar. En dan sê hy ook, ek doen dit teenoor jou teestanders. Laat hulle ook kan sien. Want hulle moet sien, jy sit aan die tafel van Jesus. Jy sit aan die tafel waar jy beskerm word. Jy sit aan die tafel waar jy versorg word. Hulle weet wie jy is. Jy is deel van. Jy behoort aan. Want jy sit aan die tafel. Jy sien mense, as ons iemand nooi, dan nooi ons vriende na ons huis toe. Ek nooi my familie na my huis toe. Ek nooi mense aan die tafel wat ek sê, kom in my huis in. Julle is deel van ons. Ons ken jou by jou naam. Die Here nooi jou in te midde van sy vyande, wil hy vir jou vyande wys, maar jy sit aan my tafel. Kyk, dis wie hy is. Ek noem hom seun, ek noem hom dogter. Jy sien mense, so in 'n sekere kultuur van die Jode, as iemand belangrik kom kuier het, dan het hulle iets geslag, en dit hang nou af wat jy het, dit kan nou 'n duif wees, of wat ook al geslag, en dan het hulle op die drempel van die deur gesit, en as daai mense kom en hulle trap oor die drempel, dan sê die eienaar, ek is nou verantwoordelik vir jou, ek sorg vir jou, ek beskerm vir jou. Jesus het vir Israel gesê, slag 'n lammetjie, sit dit aan die deurkusyne, en dan sê die skrif, en die verderwer het verbygegaan, maar hy kon nie inkom nie. Hoekom kon hy nie inkom nie? Want Jesus het binne, want as hulle oor die drempel gaan, sê Jesus, ek beskerm jou. Ek sorg vir jou. Die vyand kan nie hier inkom nie. Mense, en dat ek hier in die tafel sit, is die druiwesap daar so 'n simbool, laat die Here beskerm jou, te midde van jou vyande, sodat hulle kan sien wie jy is en waar jy is.
Te midde van jou vyande. Miskien voel jy's tussen in 'n plek waar dinge is rof. Dis nie maklik nie. Die wêreld kom teen my. Omstandighede kom teen my. Daar's 'n gevaar. Ek wil vir jou sê, die Here dek 'n tafel te midde van jou vyande. Wil jy nie hier kom sit nie? Te midde van jou vyande. Ek en jy het nodig om hierso te kom sit, vriende. Ek en jy het nodig om deel van daai tafel te wees. Ek en jy het nodig om te kom eet. Want hierso is die ding. As jy kom en jy eet en jy word versadig van dit wat Jesus vir jou gee het, gaan jy uit die krag van God. En as jy uitbeweeg, dan kan jy staande bly te midde van. En dan as jy honger raak, dan kom jy en jy kom eet weer, jy maak jouself weer sterk. Voor jou vyande, dat hulle kan sien waar jy jouself voed. En waarna toe jy terugkom. En dan kom en eet jy weer. En dan gaan jy weer in die krag van die Here. En in die wete, daarom moet ons elke dag eet fisies, maar ek moet geestelik ook eet. Ek het nodig om by die tafel te kom, waar ek kan herinner word, maar wie is die brood? Wie is die wyn? Wat het Jesus vir my gedoen? En ons gaan volgende week gesels oor elke ding hierso het 'n simbool en wat dit vir ons beteken. Nee, maar ek het nodig om hierna toe te kom, as ek in 'n plek is waar ek veg, waar ek voel, en waar hierdie goed aanslaan, goeters teen my kom. Want die Here het gesê, staan. Maar jy gaan staan as jy gevoed is, as jy sterk is, as jy weet wie jy in my is. Kom. En hy het sy diensknegt uitgestuur, mense, en ek en jy het nodig om te kom eet, maar ons het ook nodig om uit te gaan. Maar om uit te gaan, moet ek versadig wees, sodat ek vir ander ook die woord kan gee, en hulle kan inroep, en dat hulle om die tafel kan kom sit, en kan deel wees hiervan. En ek en jy het nodig, so ek wil vir jou sê, mense, jy's nie alleen nie. As dit voel of jy in 'n stryd is, kom sit by die tafel. Kom drink, kom eet, kom word versadig, so jy kan uitgaan in die krag van God. Maar ek en jy het nodig om by die tafel te kom sit. Ek wil vir jou sê, as jy ook op 'n plek is waar jy gevoel het, ja Here, maar daar was 'n tyd gewees dat ek by die tafel gesit het, Here, maar ek voel 'n bietjie ver weg. Ek voel 'n bietjie verwyder. Ek voel 'n bietjie eenkant. Ek wil vir jou sê, die tafel is altyd oop. Jy hoef nie die reg te verdien om te gaan nie. Want sy liefde kwalifiseer jy om te gaan. Jy sien, ek wil vir jou 'n storie vertel van Dawid en Mephiboset. En dis daar in 2 Samuel 4 vers 4, en dis so 'n mooi prentjie van dit. En Jonathan, die seun van Saul, het 'n seun gehad, lam aan al 2 voete. En hy was 5 jaar oud, toe hy die tyding aangaande Saul en Jonathan wat uit Israel gekom het, gekry het, en sy oppasser het hom opgetel en gevlug, maar terwyl sy in haar haastigheid vlug, het hy geval en lam geword, en sy naam was Mephiboset. Jy sien, Mephiboset was die seun van Jonathan, wat die seun van Saul was, so Mephiboset het die reg gehad om in die koning se huis aan sy tafel te sit, en daar te eet, en want hy was 'n seun in die huis gewees, en hy het daar so geëet, maar toe kom daar 'n tyd, wat goed bietjie geskit was, en hy is toe bang, en hy vlug, en hy hardloop, en hulle hardloop weg, en in die weg hardloop word hy verlam, en mense baie keer is ek en jy so, daar is 'n tyd wat ons aan die tafel sit, maar dan is dit asof ons 'n bietjie wegraak. Die wêreld trek ons bietjie in, ons raak een kant toe, ons raak afgesonder, ons raak 'n bietjie verlam in die gees. Mephiboset beteken word of shame. Shame sê, nie ek het 'n fout gemaak nie, shame sê ek is 'n fout. En as jy hierdie goeters begin glo, dan raak jy al meer afgesonder in wie Christus is. En jy raak eenkant. Vers 21 sê, en daardie, nee man, waar is ek nou die kant? En vers 2 Samuel 9 vers 1, en Dawid het gesê, is daar nog iemand oor van die huis van Saul, dat ek aan hom guns kan bewys, ter wille van Jonathan? En die koning vra hom, waar is hy? Iemand het gesê, yes, ek weet van iemand, ek weet van Mephiboset. En Dawid vra, waar is hy? Toe sê Siba aan die koning, kyk, hy is in die huis van Magir, die seun van Amiel, in Lodibar. Lodibar beteken, daar's plek van geen veiding. Mense, daar is nie kos daar nie. Die kos is by die tafel van Jesus.
Dis waar jy gaan, die wêreld kan jou nie versadig nie. Die wêreld kan nie vir jou gee wat jy nodig het nie. Dis net by die tafel, waar jy moet kom sit en versadig word. Maar baie keer dink ons, en raak ons verwyderd van God, want ons dink hierdie is waar ek gaan kos kry. Hierdie is waar ek moet wees. En sonder dat ek weet, raak ek al verder geïsoleer van Christus, en dan kom ek op 'n punt waar ek besef, hier's geen wyding hierson nie. Maar ek wil vir jou sê, daar's 'n Dawid, daar's 'n Jesus, wat vra, waar is jy? Waar is jy? Gaan haal hom vir my. Bring hom terug. Bring hom terug. Ek wil vir jou lees, vers 7. En Dawid sê vir Mefiboset, en dis wat die Here vir jou sê, as jy voel bietjie verder, of jy's nie op die plek waar jy moet wees, jy voel nie jy's aan die tafel nie, wees nie bevrees nie, want ek sal jou sekerlik guns bewys, ter wille van jou vader Jonathan, en al die grond wat van jou vader sal aan hom behoort het, sal ek aan jou teruggee, en jy sal altyd deur aan my tafel brood eet, en Mefiboset dan die tafel van Dawid geëet, soos een van die koning se seuns. Vriende, ek wil vir jou sê, as jy 'n bietjie voel, jy's ver van die Here af, en jy's bietjie geïsoleer, ek wil vir jou sê, kom terug. Kom terug. Want daar's 'n verbond gemaak. Dawid het 'n verbond met Jonathan gehad, dat ek sal kyk na jou seuns eendag, as jy nie daar is nie. Jesus het verbond aan die kruis gemaak, dat ek gaan lief wees vir almal. Ek gaan daar wees vir almal. Ek gaan almal roep. Ek gaan jou gaan soek. Ek gaan agter jou aan hardloop. Ek gaan jou najaag. Ek gaan altyd daar wees en ek gaan jou roep, waar jy ook al is. Wil jy nie terugkom na die tafel toe nie, want my liefde kwalifiseer jou. Wil jy nie net, want jy's 'n seun, wil jy nie weer as 'n seun en as 'n dogter aan die tafel kom sit en deel hê van dit wat ek vir jou het nie. En weet jy wat, Dawid het hom nie net teruggeneem as 'n seun nie, hy het al sy grondgebied teruggegee. Die Here wil jy nie teruggee as seun, hy wil jou herstel. Hy wil herstel in jou roeping, hy wil jou herstel in jou identiteit, hy wil jou herstel in die volheid, alles wat hy vir jou gegee het, hy wil dit vir jou kom teruggee, as jy dit bietjie gelos het, en jy het afgegaan, en jy was by die plek van geen wyding, die Here roep jou terug, en sê, maar ek wil dit vir jou teruggee, ek vir jou alles herstel, ek vir die volheid weer gee. Wil jy nie net terugkom na die tafel toe nie? Wil jy nie net hier kom sit nie? Maar baie keer voel ons diskwalifiseer onsself. Is die verlore seun nie ook 'n goeie storie nie? Hier is die verlore seun, was 'n seun in die huis, hy het aan die tafel gesit, en hy besluit om alles te vat, want ons 'n beter plek, en hy het gegaan, en toe word dit 'n plek van geen wyding nie. Daar het droogte gekom in daai land, en hy het alles verloor, en hy het opgeëindig by die varke, maar gelukkig het hy besluit om terug te kom, want daar het iets hierso het hom geroep, wil jy nie terugkom na die Vader nie. Hy staan en wag vir jou elke dag. Hy staan en wag vir jou, wil jy nie terugkom nie. En hy teruggaan met die gedagte, sê, ek gaan vir my pa sê, ek is 'n slaaf, ek sê werk met my seun te wees nie. In die meantime het sy pa gesit en wag vir hom, en toe hy na kom toe hardloop hom tegemoet. En hy het nie eens geluister na sy stories nie. Hy het hom 'n soen gegee en hom hels en teruggebring in die huis, en hy het hom ten volle herstel in die huis. Mense, wil jy nie net terugkom nie? Wil jy net by die tafel kom sit nie? Die Vader gaan jy nie verwerp nie. Hy gaan nie sê, ja, maar jy het dit gedoen, en ja, maar jy het al my goed gemors, en nee, hy gaan jou soen, hy gaan jou omhels, hy gaan jou terugnooi, hy gaan net bly wees, jy kom sit aan sy tafel weer. Jy's terug in die huis, jy's weer 'n seun, jy's weer 'n dogter in die huis. Ek wil vir jou sê vandag, daai tafel is ook vir sondaars. Baie keer as sondaars voel ons gediskwalifiseer. Here, maar ek kan nie, Here, want ek doen soveel goeders, Here, daar's soveel goed in my lewe, ek is nie op 'n goeie plek nie, Here, ek is besig met goeders wat my vasgevang is. Ek wil vir jou sê, mense, die tafel is vir die verlorenes en die sondaars. Matteus 9 vers 10, en terwyl hy in die huis aan tafel was, het daar baie tollenaars en sondaars saam met Jesus en sy disippels aan die tafel gegaan. Die Here sê, ek gee nie om van jou verlede nie, ek gee nie om, ek wil jou by die tafel hê.
Want daar by die tafel het ek my bloed gestort. Daar by die tafel het ek my liggaam gegee. Daar by die tafel is wat jy nodig het. Daar by die tafel is wat jy mee versadig wil word. Want jy het dit probeer soek in hierdie wêreld, maar die wêreld kan nie vir jou gee, maar kom net na die tafel toe. Want hierso is wat jy nodig het. Kom en word versadig. Dis 'n plek van vergifnis, dis 'n plek van liefde, dis 'n plek van omgee. Kom net na die tafel toe. Want my liefde kwalifiseer jou. Dis dit. Sy liefde kwalifiseer jou. Tafel is 'n plek waar jy vergifnis ontvang, waar jy herstel word. Want dis waar die brood en die wyn is. Dis daar, is nie in die wêreld nie, mense. Jy nodig om, as jy in my huis inkom en jy wil kom eet, moet jy aan die tafel sit, want dis waar die kos is. Dis waar dit is, my vriende. Jy moet kom sit net by die tafel. Want wat gebeur by die tafel? Vir jou lees daar in Johannes 13 vers 4. En Jesus het van die maaltyd opgestaan en sy bokkleed uitgetrek en 'n doek geneem en het om hom vasgemaak. Dis 'n simbool van diensknegt. Die Here het gekom en sê ek berei 'n tafel voor jou aangesig. Ek berei iets vir jou voor, maar die Here kom en hy maak nie net kos vir jou nie. Die Here kom en hy bedien jou ook daar. En daarna het hy water in 'n bak gegooi en die voete van die disippels begin was en afgedroog met die doek wat hy omgord het. Jy sien, die tafel is 'n plek van voete was. Maar hier kom Jesus en hy was jou voete. Jy weet, in daai tyd het hulle in stofstrate geloop, nie soos ons vandag. Jy weet, hulle stofstraat geloop, toe in die huis inkom, was daar 'n diensknegt gewees. En dan het hy jou voete gewas en dan het jy in die huis ingegaan. Jesus kom en sê, ja, ek weet jy het bietjie in die stofstrate geloop. Jou voete is vuil. Maar kom, ek gaan jou was. Ek was dit af. Kom, maak jou skoon. Hierdie sonde, hierdie goed wat jy dra, hierdie bekommernisse, hierdie vrese. Kom ek was dit vir jou af hier by die tafel. Kom ek bedien jou. Kom ek wees lief vir jou. Kom net na die tafel, kom net in die huis in, sodat ek jou voete kan was, sodat ek jou kan skoonmaak, sodat ek jou nuut maak, sodat ek jou kan reinig, sodat ek jou kan herstel. En die Here wil kom en hy wil nie net vir jou kos gee nie, maar hy wil vir jou lief wees. En ek sien altyd hierdie prentjie wat ons met die seuns doen, en na waar die paas hulle seun se voete was, en net vir hom sê, seun, soos ek die vuil is vir jou voete afwas, so wil ek hom sê, jammer vir die goed wat in jou hart sit het, en dan kyk hom en sê hy, maar ek's lief vir jou, jy is my seun, ek's trots op wie jy is. En ek sê net toe ons by hierdie tafel kom sit, en die Here kom, en hy was net hierdie goed van ons af. Hierdie goed wat ek en jy dra, hierdie goed wat ons bekommernisse, hierdie vrese, al hierdie goeders, al hierdie teleurstellings oor onsself, dat ek nie goed genoeg is nie, en al hierdie goeders, wil die Here net kom en hy was dit af, en dan wil die Here jou net in jou oë kyk en vir jou sê, maar vir my is jy goed genoeg. Vir my is jy seun, vir my, want ek kyk nie na jou soos wat die wêreld na jou kyk nie. Ek kyk na jou, na die beeld en die gelykenis van wie ek is. En ek is lief vir jou en ek is trots op wie jy is. En ek weet, dit is partykeer moeilik om hierdie goed te ontvang. Mense, maar ons moet by die tafel kom waar die Here kan kom en iets nuuts in ons lewe doen, en ons hierdie goeders kan ontvang, en ons net weer kan hoor wie ons is, sodat ek van daar af kan uitgaan in die krag van die Here, sodat ek kan staan te midde van hierdie wêreld en hierdie omstandighede, en dan kan terugkom en weer versterk word. Johannes 13 vers 14. As ek dan, die Here en Meester, julle voete gewas het, is julle verplig om mekaar se voete te was. Want jy sien, mense, as ek daar so opstaan, dan kan ek nie anders as om iemand anders te gaan bedien nie. Dan kan ek nie anders as vir iemand anders te sê, wil jy nie ook net kom nie? Wil jy nie ook net deel wees van hierdie? Wil jy nie net ook net hier kom sit nie? Ek wil jou ook nooi, kom. Kom, die Vader het iets wat hy vir jou wil gee. Johannes 13 vers 7. As julle hierdie dinge weet, salig is julle as julle dit doen. En een van sy disippels, hy vir wie Jesus lief gehad het aan die tafel teen die bors van Jesus gelê. Vriende, ek wil vir jou ook sê, is 'n plek waar jy in die bors van Jesus kan kom lê.
Dis 'n plek waar die Here vir jou wil kom kos gee, dis 'n plek waar jy wil kom bedien, dis waar die Here homself op jou wil kom uitstort, maar is ook 'n plek waar jy teen sy bors kan kom lê, waar jy kan sê, Here, dis taaf. Here, dis moeilik. Here, hierdie is in my lewe, hierdie is my omstandig, Here, maar vandag wil ek kom en ek wil teen hierdie bors kom lê, Vader. Want dis 'n veilige plek. Vader, voed my, gee vir my, Vader, voer my, kom maak my sterk vanoggend. Wil jy nie in hierdie vanoggend net sê, ja Here, ek wil by die tafel kom sit vanoggend, Vader. Kom bedien my, Here. Kom maak my nuut, sodat ek kan uitgaan en 'n ligdraer kan wees vir die Here. Sodat my vlam weer nuut kan wees. En ek kan uitgaan versadig met dit wie Jesus is, versadig met dit wat die Here vir my gegee het, sodat ek sout kan wees van hierdie aarde. Lig kan wees vir die aarde, want ek is versterk deur dit wat die Here my gee. Jy nie net weer aan die tafel kom sit vanoggend nie. Kan ek vir jou bid? Miskien moet ons oë net toemaak. Dink die Vader wil net met ons kom praat vanoggend. Net daar waar jy is. Maak jou oë toe, dan sien jy net hoe jy aan die tafel kom sit. En wil jy nie vanoggend net teen sy bors lê nie? Wil jy nie net vir hom sê dit wat op jou hart is nie? Net daar waar jy sê dit, die Vader is nou met ons. Hy wil jou hoor. Hy is hierso. Wil jy nie net sien hoe hy net kom en jou voete vir jou was nie? Wil jy nie toelaat en sê, ja Here, dankie Here dat ek goed genoeg is, dat U my voete sal was. Dat U al hierdie goed sal kom afwas vanoggend, Here. Die goed wat my diskwalifiseer. Hierdie leuns, Vader, wat die vyand aan my kom label het. Die vrese vir die toekoms en omstandighede. En Here, dat ek U waardig voel om U te dien, U Vader. Dankie Here dat U my voete was vanoggend. Net skoon maak, Vader. En moet jy nie net sien hoe die Vader dan net opkyk en net vir jou sê, ek is lief vir jou. Jy is waardig. Jy is my seun, my dogter. En net hoor wat die Vader vir jou wil sê. Ja, dankie Vader, en net, ja, dankie Here, vir wie ek is in U, Vader. Dankie Here, te midde van omstandighede, dat die tafel dek. Dankie Here, dat ek gekwalifiseer is deur U liefde om aan daai tafel te kom sit vanoggend. Dankie Here, kan deel hê van die fees wat U voorberei het, Vader. U het U liggaam gegee, U het U bloed gestort, U het vir my alles gegee wat ek nodig het, Vader, om in U oorwinning te wees. Dankie Jesus, vanoggend kom ek en ek neem deel van dit, ek eet van dit, ek word versadig van dit, my geloof word gestig in wie U is, Vader. As ek hier so uitstap, Here, dan stap ek uit in die krag van die Here, omdat ek van die brood geëet het, dat ek van die wyn gedrink het, en dat ek deel was van die feesmaal, waar ek kon gesit het, en dat ek kan uitstap met boldness, omdat ek weet wie ek is, in Christus, en dat ek in die oorwinning van Christus is. Dankie Here, te midde van omstandighede, te midde van dit, te midde van dinge om my Vader, kies ek om in die joy van die Here te stap, omdat ek by die tafel was. Dankie Jesus, dankie Vader, ek bid, Here Jesus, anker dit in ons harte, Here. Dit wat U vir ons gedoen het, dit wat U vir ons gee, vrylik, het U vir ons gegee, Here. Dankie Jesus, ons ontvang dit vanoggend, ons ontvang dit in die naam van Jesus. Amen. Amen. Openbaring 3 vers 20, Here sê ek klop. Wil jy nie vir my oopmaak, dat ek kan inkom nie. En ek gaan saam met jou eet, en jy gaan saam met my eet.
mense in die paar weke wat kom, wil ons nie net bewus wees van die Here se tafel nie. En wil ek en jy nie net daai oomblik hê waar ons net by die tafel gaan sit. Sit net by die tafel. Laat die Here jou net bedien. En praat met die Here, gee vir hom wat op jou hart is. Kom ons maak oomblikke om net by die Here se voete te sit, by sy tafel te sit en om te eet en te drink van dit alles wat hy wil gee.